Mens kry verskillende aspekte in 'n mens se besigheid. Daar's aankope, vervaardiging, produksie, diens, verkope, bemarking, administrasie en menslike hulpbronbeampte. Ligpos spesialiseer in die besonder in die rol van menslike hulpbronbeampte om vir u besigheid die werk te doen as menslike hulpbronbeampte. Wat ons doen, is ons adverteer die pos. Ons sorg dat u die beste werker kry wat u kan kry. Daar's behoorlike kontrak wat ons sluit, ook so met die werkers. Ons hanteer die betaling, die boekhouding. Ons hanteer alle statutêre administrasie, die gesondheid en veiligheidsaspekte soos wat die wet vereis. Ons hanteer al die administrasie van griewes en dissiplinêre prosedures. En dan het ons ook, as daar probleme ontstaan waar 'n werknemer nie na wense werk nie, waar daar probleem is ten opsigte van kwaliteit, kwantiteit van sy werk of gesindheid, is Ligpos daar om dit te hanteer. Ligpos hanteer al hierdie dinge van die menslike hulpbronbeampte namens u. Ons werk is sodat ons op die arbeid kan fokus, sodat u op u besigheid kan konsentreer. En die manier waarop ons dit doen, is deur middel van ons doelgerigte webblad. U sal sien, as u inteken en u registreer, dan kan u of na die werknemer se blad toe gaan of na die kliënteblad toe. As u dan na die blad toe gaan, is daar 'n verskeidenheid van vorms en dokumente en wat u as 'n kliënt gaan benodig. As ons kyk, die heel eerste wat u kan doen, is u kan u profiel se besonderhede verander en u aantekenbesonderhede opdateer sodat ons presies kan weet en vir ons werknemers kan wys by wie hulle gaan werk. Dan kan u ook aanlyn poste skep. Soos wat u werkers benodig, kan u net eenvoudig aanlyn gaan, 'n nuwe pos gaan skep. U sal sien dat ons het 'n vorm wat u dan gaan invul en daardie posbeskrywing is geheel en al afhanklik van die kliënt. U as ons kliënt kan bepaal hoeveel u daar wil invul of nie. U kan 'n algemene werksbeskrywing gee vir 'n algemene werker of u kan met volle besonderhede ingaan om te sê wat u presies van die werker verlang, en alles is op die vorm wat u dit daar kan doen. Dan kan u ook alle dissiplinêre vorms op die webwerf kry, alle vorms wat nodig is en wat die wet vereis om aan dissiplinêre proses te kan voldoen. Dit beteken dat dit 'n einde gaan bring aan CCMA sake, want in die eerste plek hoop ons om CCMA sake te verhoed, maar sou dit dan gebeur dat daar wel by die CCMA 'n draai gemaak word, is daar geen gronde wat enige persoon op sal kan staan nie. Die voordeel wat ons ook bied, is dat ons 'n regverdige derde party is wat die situasie objektief benader en wat ons dan sorg dat daar regverdigheid geskied tussen die werknemer en ons kliënt, en sodoende beskerm ons ook die kliënt. Ons hanteer ook volledig alle dissiplinêre prosesse. Sou daar enige probleem ontstaan, dan lig u ons in deur net eenvoudig die vorm in te vul en ons hanteer die proses van daar af en kyk of ons eerder die situasie kan oplos. Dan is daar ook die vorms wat beskikbaar is om werkers aan te stel. Die bylaag A is die vorm wat daar is om die werker, enige werker se kontrak te reël. Daar is die vorm wat die aanstelling van nuwe werkers administreer. In al hierdie vorms is eenvoudige aanlyn vorms wat jy enige tyd kan invul en ons allokeerde personeel is op bystand en hanteer u vorms vinnig en effektief. Dan is daar ook die vorm wat, sodra die werker by u aangemeld het, word die vorm ingevul en die persoon is daar en daar is geen twyfel oor wanneer hierdie persoon begin werk en hoe lank die persoon daar by u werk nie. Dan is daar ook die oornamevorm. Sou u van die werker hou en besluit dat u die werker by u wil laat in diens neem en dat u die werker op u boeke wil hê, is daar ook die moontlikheid dat u dit kan doen. Die gesondheid en veiligheidsaspekte soos wat die wet vereis, en hierdie gesondheids- en veiligheidsaspekte word deur ons alle wetlike vereistes gedek en opgedateer. Daar is byvoorbeeld die aanstelling van enige veiligheids- en gesondheidsverteenwoordiger, word die aanstellingvorm is daar beskikbaar en ons help u om die proses te vergemaklik. Dan het ons ook wat u tot u beskikking is wettige dwelmtoetsvorms wat u kan invul, wat ook vir u sê hoe om die toetse te doen, en ons kry ook die werkers wat aansluit vul ook dwelm- en drankvrywaringsvorms in. So enige werker wat ons vir u uitkontrakteer, gee toestemming dat hy of sy vir dwelms of drank getoets kan word, en ons gee ook vir u die vorms en gee ook vir u die moontlikheid en administreer dit en hou ook boek daarvan van enige werker se toetse, het sy positief of negatief. Dan is alle beleidsdokumente is net 'n knoppie ver. Ons het 'n baie streng gedragskode wat alle wetlike aspekte behels, sodat u ook verseker daarvan kan wees dat u 'n effektiewe werker het wat by u aangestel is. Dan gesondheids- en veiligheidskode is ook daar beskikbaar wat u vrywaar en dan behoorlike dekking bied dat u alle dinge doen so ver as moontlik om 'n veilige en gesonde werksplek daar te hê. Dan is daar ook die kliëntekontrak wat vir u wys wat is al u regte en wat is u pligte, sodat daar geen vrae kan wees of onduidelikheid nie. Dan kry u ook toegang tot die werker se kontrak, sodat u presies kan weet as 'n werker by u aangestel word, wat van daardie werker verwag kan word. Dan is alle juridiese dokumentasie is ook vir u tot beskikking, sodat daar geen vrae kan wees oor wat die wet van 'n persoon vereis wat werkers in diens neem nie. Al die wette, regulasies en wat die wet vereis is so ver soos 'n muisklik, en dit word gereeld deur ons opgedateer sodat ons aan alle wettige en alle juridiese vereistes kan voldoen. Dan is daar ook volledige vorms wat die werkers toegang toe het, en u as kliënt het ook toegang daartoe om presies te sien wat dit als behels. Dit is dan met ander woorde die werknemer, die werkers wat by u is, u het volledige toegang tot die werker se profiel. En dan is daar ook, sou daar ongelukkigheid by die werker ontstaan, word daar die geleentheid geskep dat die werker 'n gruwe prosedure kan volg waar daar ongelukkigheid in die lig gebring word en dit opgelos kan word. Dan is daar ook die onregmatige arbeidspraktyk se vorms, sou die werker dan ongelukkig is, dat 'n mens die situasie kan oplos. Sou daar enige gesondheids- of veiligheidssituasie ontstaan, is daar ook die geleentheid en die vorm wat die werker het om dit te kan invul. En dan is daar ook verdere kontrakvorms wat die werkers tot hulle beskikking het. Hoe Lugpos werk is dat u die pos adverteer. U vul die vorm in en dit is spesifieke vorms waarin u presies kan sê wat u van die werker verwag, waaraan die werker moet voldoen, of dit is dalk 'n algemene pos wat u net 'n werker soek om die pos te beklee. Dit het tot te doen met verdere opleiding en wat van opleiding vereis en wat is u spesifikasies van karakter of agtergrond of opleiding wat u vereis. U kan onbeperkte aantal poste adverteer en soveel as wat u adverteer, probeer ons om vir u te vul. Dis baie eenvoudig, dit is effektief en dit is vinnig. Ons sit met 'n aantal werkers wat reeds in plek is, wat u ook kan kyk, sou u dalk een van daardie werkers wil hê en sou u nie tevrede wees met enige daarvan nie, dan kan ons verder die pos adverteer om te sorg dat u die beste werker kry. En ons het toegewyde werwingsbeamptes wat gereed sit om u poste wat u adverteer te hanteer namens u. Dan kry ons die beste werker vir u. Ons stel 'n behoorlike CV op van ons werknemers waarin ons hulle begelei en ons voer ook behoorlike onderhoude met u waartoe u as kliënt ook toegang kry om dit te kan sien sou u dit wil doen. Dan het ons 'n voortdurende verfyning en verbetering van ons proses van werwing sodat ons vir u die beste werknemer kan gee wat u moontlik kan kry. En ons het dan ons toegewyde en toegewyde personeel wat spesifiek fokus om hierdie werknemers vir u te kry. Ons sluit met u 'n permanente kontrak sodat ons kan weet waar ons met mekaar staan. Ons het vertroulikheid tussen mekaar en ons sorg dat ons mekaar se belange op die hart dra. Dan het ons ook behoorlike kontrakte wat ons met die werknemer sluit. Sodoende beskerm ons u. Daar is vastigheid wat ons vir die werkers bied, maar ons beskerm ook u besigheid. En deel van die kontrak is 'n vertroulikheidsklausule sodat u weet dat sou die werker by u kom werk en daar is sekere vertroulike dokumentasie of prosedures of werkswyse, dat dit volgens juridiese gesag beskerm kan word. En ons sorg dat u poste gevul is met die beste moontlike werker en sou dit gebeur dat die werker bedank of weggaan, vul ons u pos met die beste werker. Dan hanteer ons ook namens u alle betalings en boekhoue. Dit beteken dat ons verminder u administrasie. Lugpos hanteer alle fakture en ons hanteer ook die werknemer se betaalstrokie en sorg dat dit volgens die wet is en alle wetlike aspekte hanteer. Ons hanteer dan namens u die betaling van die werkers omdat hulle Lugpos se werknemers bly. En ons het ook 'n behoorlike boekhouding van alle betalings. Dan hanteer ons ook namens u alle statutêre administrasie wat die wet vereis. Dit beteken alle arbeidsregistrasies by die Departement van Arbeid, die besering aan diensgevalle, werkloosheidsversekering en die betaling daarvan, die verlofboekhouding sou u dit vereis of sou u dit wil verkies, en ook die werksure en registrasie van die verskeie werksure om seker te maak dat daar geregtigheid is en dat daar geen ongelukkigheid is of enige navraag of probleme is van hoeveel ure 'n persoon gewerk het nie. Dan het ons ook die belasting van ons werknemers wat ons hanteer, as ook die betaling daarvan. Ons hanteer ook alle gesondheid en veiligheidsaspekte. Ons het toegewyde gesondheid en veiligheid agent wat ons in verbinding met u plaas en ons sorg dat daar ook 'n gesondheid en veiligheidssertifikaat is. U word ingelig oor die regulasievoldoening en hoe u te werk moet gaan deur middel van die veiligheids- en gesondheidsagent. Daar is ook aanmelding van gesondheids- en veiligheidssituasies en ons lei u ook daarin van hoe om dit te doen soos wat die wet vereis, sodat u nie enige boetes ontvang of eise teen u stel, en dit kan selfs tronkstraf wees. Dit kan geweldige boetes wees sou 'n mens nie aan die wet voldoen nie. En dan die belangrikste van alles is ons help u om u werkplek veilig te hou sodat u effektief en optimaal as moontlik u besigheid kan doen. Dan hanteer ons ook alle gruwes en alle dissiplinêre prosesse en ons het toegewyde menslike hulpbron personeel om te sorg dat al die dissiplinêre en gruweprosedures so vinnig en effektief as moontlik hanteer word. Alle prosedures en vorms is reeds in plek om dit so vinnig as moontlik af te handel en te sorg dat ons probleme oplos nog voordat dit ontstaan het. Ons bied alle ondersteuning wat reeds ook in plek is en ons gee u ook begeleiding volgens die arbeidswet van hoe om die prosedures te doen, want as daar een ding is wat die arbeidswet vereis, is dat daar prosedures reg moet geskied en dat dit regverdig moet wees. Ons sorg dat u 'n gelukkige en funksionele werksplek het en alle werknemers tevrede is met die omstandighede waarin hulle werk. En sodoende voorkom ons dat u moet betrokke wees by eindelose CCMA sake of eise wat u tyd mors en wat u op die ou end van die dag meer gaan kos. Ons hanteer ook werknemervervanging sodat as daar 'n probleem ontstaan wat 'n werknemer gedros het, afgedank word of bedank het, ons eenvoudig daardie werknemer vir u vervang met dieselfde kwaliteit werker of selfs beter. Ons is Lugpos Arbeidsagentskap. Ons is u antwoord vir alle arbeidsaangeleenthede.